Goeiedag mense, ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle. So, is ek op die plek waar God my wil hê, is 'n vraag wat ek dink ons elkeen vir onsself moet vra op een of ander stadium in ons lewens. En wat is my beginpunt? Is God my beginpunt of mis ek die punt van wie Jesus werklik waar in my lewe is? En wie is Jesus in jou lewe? En met hierdie hele gedagtes waarmee ek so speel, kom hierdie vrou wat so aan die kleed van Jesus geraak het, wat aan bloedvloei gelei het, wat dit 12 jaar lank gehad het. En dis vir my so merkwaardig geweest dat sy tot daardie besef gekom het, laat maak nie saak wat nie, sy gaan deur hierdie skare druk, net om aan hierdie kleed te raak, net aan die kleed te raak, nie eens met hom te praat of niks nie, net aan die kleed te raak, van Jesus, en dan sal sy genees raak. So dit was haar beginpunt gewees vir daardie dag gewees, net om aan Jesus se kleed te kan raak. Nou, hoe honger was jy al om so graag 'n ontmoeting met die Here te wil hê, om te genees te kan word van dit waarmee jy sukkel, laat jy sal deurdruk deur daardie skare, deur daardie omstandighede, om by Jesus te kan uitkom. En dit bring my weer terug na die vraag toe, mis ek die punt en wat is my vertrekpunt as mens? Want as ek gaan kyk na hierdie vrou, was haar geloof merkwaardig gewees, net om te dink dat 'n kledingstuk haar sal genees. En mis ek en jy die punt van hierdie lewe om te dink dat die wêreld is 'n beter speelgrond vir ons as wie vir ons werklik waar die lewe kan gee van alles. En ons staar ons blind aan dit wat die wêreld in ons doen of die omstandighede waarin ons is. Want as ek werklik waar God ken in my lewe, dan verander dit hoe ek lewe. Dit verander hoe ek dink. En die grootste een van alles, dit verander hoe ek hom vertrou in my lewe. Wat is my vertrekpunt? Wat is jou vertrekpunt? En hierdie is werklik waar my gebed, dat ons soos hierdie vrou sal raak, dat maak nie saak wat die skare om ons is nie, maak nie saak die omstandighede wat om ons is nie, laat ons nog steeds sal deurdruk net om aan die kleed van Jesus te kan raak, ons God, ons verlosser. Hierdie is my gebed vir jou. En ek bid werklik waar, dat jy nie die punt meer sal mis om vas te staar aan dit wat om jou aangaan nie, maar om vas te gryp die kleed van die Here, om by die voete van die Here te gaan lê en hom die bron te maak, en nie meer die wêreld nie, maar Jesus die bron te maak van my hele bestaan as mens, as my verlosser en saligmaker. Mag jy een awesome dag hê. Shalom.